Goeiemôre, good morning. Ek is Arnold Geerts. Irvette van Zyl is 'n Suid-Afrikaanse langafstand-atleet en 'n voormalige wêreldrekordhouer vir vroue oor 50 km. Ons is gelukkig genoeg om vanoggend met haar te gesels vanaf haar huis waar sy besig is met herstel na haar pragtige vierde plek in die naweek se Comrades Marathon tussen Pietermaritzburg en Durban. Môre Irvette, baie lekker om jou saam met ons te hê. Baie dankie vir jou tyd. Ons waardeer dit regtig. Kom ons vra sommer eerstens, hoe voel die bene vanoggend op die ergste dag wanneer dit die seerste is? Môre Arnold, ag, is so lekker om met jou te gesels vanoggend. Sjoe, ek het nie verwag dit gaan so seer wees nie, maar ja, gister op die vliegtuig was nogal moeilik om op die vliegtuig te klim en ek moes eintlik af die trappe afklim om agterin te klim in die vliegtuig, maar toe skip ek dit, want ek kon net nie nog trappe loop nie. So ja, dit voel nog bietjie pynlik. Die wedloop self. Ek weet jy was nou al oral. Drie Olimpiese spele, jy het die Soweto Marathon gewen waar die aanmoediging bloot net ongelooflik is en Valencia Marathonne oorsee gehardloop, oral waar dit saak maak. Maar vertel my van jou wederervaring en jou ondervinding van die Comrades, jou eerste een. Ja, dit was nogal iets onbeskryflik, ek moet sê. Ek kan verstaan hoekom mense altyd teruggaan na die wedloop, al is dit so moeilik. Dit is regtig baie moeilik en die roete is wild, maar die ondersteuning op die pad en net daai eg Afrikaans wat jy soos al die pad net soos, dis soos 'n Suid-Afrikaanse wedloop en jy kry nie beter as dit nie. En ek kan sien soos net ek en Elliot vanoggend daaroor gepraat. Daar's nie so iets soos crowd support soos in Comrades nie. Ons soos laas jaar by die Olimpiese spele het daar was baie crowd support en dit was insane geweest, maar Comrades is net iets anders. Jy kry sommer hoendervleis elke keer as jy deur daai patches gaan waar hulle so jou ondersteun en jou naam skree en dit is regtig net so spesiaal. Al gaan jy bietjie dood baie keer, is dit 'n baie spesiale wedloop. Jy praat van patches en ons weet almal as hardlopers gaan jy deur hierdie sogenaamde bad patches. Was daar 'n paar vir jou op die pad Sondag en hoe het jy jou pad daar deur gewerk? Sjoe, daar was 'n paar. Ek het gedog, daar gaan net soos minder wees, maar daar was 'n paar gewees en ongelukkig toe ek begin het, toe voel ek al klaar nie so, ek weet nie of dit net die begin met die baie bulte is nie, want hulle sê dis die down run, maar sjoe, daar was baie bulte in die eerste 30 kilos wat ek van hou, maar daar was ook baie slegte afdraandes wat nogal styl is af pollies af en so aan. En dit was nogal baie warm toe ons begin het, so ek dink dit het ook 'n rol gespeel in hoe in die einde dit uitspeel dan. Maar ja, dit was nogal 'n ervaring. Ek het deur baie rowwe tye gegaan en ek het 'n bietjie geloop op party dele. Wat ek dink alright is vir jou eerste een. Ek hoop nie om volgende jaar as ek weer terug gaan op enigstens te loop nie. En ja, dit was nogal 'n ervaring om so baie gels in te neem en dat jou maag gewoond raak daaraan. So daar was 'n baie goeters wat anders was as wat ek gewoond is aan en natuurlik die afstand. So toe ek deur Inchanga gaan en dit is soos halfpad, dis ek soos, "Yes, ek's halfpad." Dis ek soos, "Shucks, ek het meer as 'n maraton oor." Dis ek soos van, ah, ek begin actually nou eers hardloop. So ja, dit was nogal 'n mind shift en toe af Fields Hill, daai wille afdraande, dit was net soos, ja, ek het deur rowwe tye gegaan. Ek moet sê hulle sê nie verniet mens gaan partykeer hel toe en terug en dan weer hel toe en terug en dan second guess jy regtig jou keuses wat jy gemaak het. Maar wat spesiaal was van die wedloop is ek het regtig begin swaar kry en toe gaan ons oor Gowies en toe word ek deur een van my spanmaats verbygevat en toe sê ek soos, "Ja, dit gaan nou regtig swaar met my. Dit voel nie of ek meer kan hardloop nie. My heupe was styf, my kuite wou nie meer hardloop nie." En dit was net soos op daai oomblik was ek nogal laag geweest en daai bult is nogal lank. Hulle sê is net 800 meter, maar ooh, hy is baie lank. Hy voel baie lank. En toe kry ons 'n afdraande en toe so toe met 15 kilos om te gaan. Toe staan Ellie en Ann Ashworth daar so met twee foto's van my twee seentjies en toe voel ek so gemotiveerd net om hulle gesigte te sien en net om nog 'n gear te kry, alhoewel ek gevoel het ek kan nie meer gaan nie. Dis soos as jy jou hoekom kry, dan ewe skielik dan kry jy net weer daai woema en toe by my laaste bottelstasie wat hulle kon vir my 'n bottel gee, toe is daai fotootjies aan daai bottel en toe sit ek dit in my top en ek hardloop toe net einde toe. Toe kom ek eintlik vierde. Toe het ek twee dames weer verbygevat met daai ekstra woema. So ek moet sê dis wat spesiaal is van die reis. Jy kry net daai ekstra om net nog 'n bietjie te gee. Ek weet jy's getroud met Elje van Zyl, natuurlik wêreldrekordhouer oor 200 meter hekkies, wêreldkampioen, Olimpiese medaljewenner, en om hom langs die pad te gesien het en jou seentjies moes ook natuurlik lekker gewees het, nie waar nie? Ja, soos die seentjies was nie daar nie, maar ek het net vir hom gesien. Die een seentjie is besig met eksamen. So hy moes by die huis bly en die ander ene kan nie saamgekom het nie, want ek kan nie een vat en die ander een los nie. Maar ja, dit was regtig iets om na uit te sien om Ellie soos by 'n paar waterpunte te sien. So dit was darem soos as maar behalwe jy raak bietjie deurmekaar, so dan weet jy nie eintlik waar jy hom weer gaan sien nie. So op 'n stadium het ek nie geweet of dit die laaste een was of daar nog oor is nie. En ek het dit eintlik op my hand geskryf, op my arm, waar die waterpunte is, maar toe het ek so gesweet, ek kon nie meer dit sien nie. So, maar ja, dis iets om na uit te sien en dis, ek dink, wat mense so terugtrek na die wedloop ook, is net soos almal se familie is daar en daar's soos ander mense se familie wat vir my geskree het en dit is soos wat dit net so lekker maak, is daar's altyd iemand wat soos jy ken op die pad en wat vir jou root en skree en jou aanmoedig, al gaan dit hoe swaar, jy kry net soos net daai aanmoediging, jy moet maar net klaar maak. Irvette, werklik waar wel gedaan. Laaste enetjie, ja of nee antwoord, is jy volgende jaar in 2026 terug vir die Op? Hulle sê die opmaak nie so seer nie, so ek sal uitvind vir myself of dit waar is, want die afmaak baie seer. Pragtig. Irvette, vir jou en Elje baie groete en wel gedaan. Vierde plek op haar debuut Comrades Marathon in 6 ure en 11 minute. Irvette, baie dankie vir jou tyd, waardeer jou. Baie dankie, waardeer. So, onthou, jy kan ons op sosiale media volg by Goeiemôre, Good Morning, en net hierna gesels Pieter met die sanger Estie Gruis oor haar nuwe enkelsnit. Ja, ek is bly my bene voel nie vanoggend so nie. Mens sal hulp nodig hê, beloof jou.